Die overlap topse patroon kan gebruik word vir verskillende style. In hierdie video wys ek vir jou hoe om jou patroon te verander as jy hom net 'n enkel laag voor wil maak en die agterpand effens korter te maak sodat voor en agter dieselfde lengte is. Jy gaan nou 'n enkel patroon maak van jou voorpand. Nou kan jy hom net in die middel oorvou. Skouers moet presies op mekaar wees. Daai onderarmpunte moet op mekaar wees en die middel moet hier gevou word. Dit is dan nou die een helfte van jou voorpand. Trek jou patroon af op 'n ander papier. Die middelvoorlyn gaan op die vou geplaas word, so skryf dit in. Nou gaan jy sien jou agterpand kom langer agter. As jy hom nie so lank wil hê agter nie, kan jy hom korter maak, so jy kan hom net bietjie invou daar. Hoeveel jy hom ook al wil invou, dat hy net miskien 'n effense ronding maak hier aan die kante, so dan kan jy hom net hier sny dat hy net effens inloop met daai, dat hy net bietjie rond kom daar. Dan gaan jy hom net so met jou ronde liniaal dat hy nog steeds hier op lyn is, maar ook daar op jou lyn loop. So jy gaan net daai gedeelte dan uithaal. So hierdie is dan jou nuwe lengte lyn vir die agterpand. Sit die voorpand nou op die agterpand neer. Die onderarmpunte moet op mekaar wees en die punte hieronder gaan by mekaar moet kom. En dan gaan jy kyk dat hy in lyn is met daai lyn hier voor. Jy moet maar meet dat hy oral dieselfde wyte is. En dan kan jy meet hoe ver hy hier by middel voor moet sak. As jy dan nou daai mate het, dan kan jy nou soveel bysit by die onderkant. Ek gaan nou daai hoeveelheid meet hierso by die kant van my papier. Plaas jou patroon op die reguitkant van die papier met middelvoor se punt onder op die merk. Plak die patroon vas op die papier. Die sykante moet bly soos dit is, so jy gaan die liniaal nou op die reguit deel neersit en omskuif tot hy hierdie kant in lyn is met die patroon. Dan verbind jy die sykant se ronding met die nuwe reguit lyn. Dan kan jy dit maar uitsny. Nou is jou voorpand dieselfde lengte as die agterpand.